die begin van 'n nuwe jaar, het 'n mens die geneigtheid om so 'n bietjie terug te kyk oor die afgelope jaar wat verby is. Ja, mens kyk so terug na wat alles gebeur het en mens onthou al die mooi dinge. Ja, ongelukkig ook die slegte, nare ervarings wat mens gehad het. In die afgelope jaar gebeur daar mos altyd 'n mengsel van goeie en slegte dinge. En so, wanneer mense nou aan die begin van 'n nuwe jaar staan, onvermydelik dink 'n mens na oor die verlede. 'n Mens evalueer, reflekteer en verlang selfs terug na die verlede. Ons noem hierdie terugverlang na die verlede, noem ons nostalgie. En nostalgie is mos nou 'n vreemde woord, en in Afrikaans kan ons ook 'n ander woord gebruik deur te praat van heimwee. Die woord nostalgie kom van die Griek noustos af, wat eintlik verwys na 'n ervaring waar mens terugverlang huis toe, na jou woning toe, daar waar jy tuis voel, daar waar jy gemaklik voel. So wanneer ons nostalgies raak, bedoel dit eintlik dat ons terugverlang na 'n ruimte of 'n tyd waarin ons tuis voel. Wanneer 'n mens nou so aan die begin van 'n nuwe jaar staan, dan kan 'n mens nou maklik terugverlang na die verlede. So amper asof mens hierdie nuwe jaar wil vermy of wil ignoreer of alles wil omdraai en terugkeer na die verlede, na daar waar ons vandaan kom. En ons sal nie die eerstes wees wat so oor dink nie. Wanneer 'n mens in Eksodus 14 lees hoe die Israeliete gemaak het toe Moses hulle so pas uit Egipte uitgelei het. Ja, jy onthou mos nog daardie mooi verhaal van die 10 plaae waarmee Moses die farao oortuig het om die Israeliete te laat trek uit Egipte. En wanneer Moses hulle dan nou in die woestyn inlei, dan kom hierdie Israeliete agter, maar jong, hierdie pad vorentoe lyk dalk baie swaar. Dis in die woestyn, daar's nie kos nie, daar's nie water nie. En is dan wanneer die Israeliete nostalgies vir Moses sê, plaas het ons gebly by die potte van Egipte. Nostalgies, teruggryp na die verlede. Asof dit die blyplek is, hulle tuiste, hulle woning is, die verlede. So, wanneer 'n mens nostalgies raak, kan daar een van twee dinge gebeur. 'n Mens kan met mooi, soete herinneringe terugdink aan die verlede, of 'n mens kan so naarstiglik teruggryp na die verlede en wil nie 'n voet vorentoe in die toekoms insit nie. Dan raak nostalgie bietjie gevaarlik. Jy sien, as gelowiges kan ons ook nostalgies raak oor die verlede. Maar dan word die verlede nie ons blyplek, ons woning, ons huis nie. Nee, dan word die verlede gewoon net die beginpunt, die vertrekpunt. Ons leef tog vorentoe die toekoms in. En ja, as gelowiges, weet ons mos nou ook in hierdie nuwe jaar wat voorlê, sal daar soos nog altyd in die verlede, sal daar ook in hierdie nuwe jaar mooi, goeie seëninge op ons wag. Maar wie weet, dalk ook mislukking, teleurstelling en hartseer. Dit werk mos maar so. Maar ons weet, wanneer ons die onbekende, die toekoms binnegaan, is God by ons. Ons hoef nie nostalgies vas te kleef aan die verlede nie. Ons kan ook nostalgie met verlange na die verlede, as die beginpunt, vorentoe kyk die toekoms in. Mag jy ook met hierdie gevoel van hoop die toekoms in hierdie jaar tegemoet